dorp gegaan het? Ek moet sê, ek kan nie sê ek is nie bevooroordeel teenoor Sanet Steenkamp nie. Ek is geweldig, ek wil nie sê lief vir haar nie, dalk is daai 'n bietjie van 'n sterk woord. Maar sy is iemand na aan my hart. Sy is iemand, ek dink sy straal 'n passie vir onderrig en vir onderwys uit en toe sy aangekondig is as minister, het ek ook vinnig vir haar WhatsApp gestuur en gesê ek is baie bly vir jou. En sy het nou vir die eerste keer teruggegaan Karasburg toe. Vandat sy as minister aangewys is. Sy is 'n boerling van Karasburg, sy het op Karasburg groot geraak. Sy sê ook daar, dit is waar sy die eerste keer die Nama geel tee met warm melk gedrink het. Dis waar haar boeties rugby gespeel het op die grond. Ja, en ek dink so 'n mooi storie. Sy vertel ook daar, sy's 'n kind van Karasburg en sy is ook 'n kind van tweede kans. Sy verduidelik, sy het, haar hele familie was geweldig trots op haar toe sy universiteit toe gaan. En toe sy universiteit toe gaan, toe kom sy swanger terug. Maar wat 'n storie om dan nou uit dit uit te kan sê, ek het iets van myself gemaak. Jy kan ook. Daar is so baie jong meisies in Namibië wat nie net op universiteitsvlak nie, maar op skoolvlak swanger raak. En om dan hierdie persoon te kan hê waarna jy kan kyk en kan sê, ten spyte van dit wat met my gebeur, kan ek nog 'n sukses van myself maak. En kan 'n bydrae ek maak. Ja, en kan ek weer hierdie geweldige passie wat uit hierdie vrou uitstraal. As jy haar sien, dan weet jy dit. En sy het nog altyd hoër kwalifikasies nagestreef vir onderwys om beter te kan doen.